Filippense hoofstuk 2 vers 5, die voorbeeld van Jesus Christus. Dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, hy wat sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou het as iets waaraan hy moes vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel, elke op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken. Jesus Christus is die Here tot eer van God die Vader. Vers 12. Ligdraers in die wêreld. My geliefdes, julle was altyd gehoorsaam wanneer ek by julle was. Des te meer moet julle gehoorsaam wees nou dat ek nie meer daar is nie. Julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe. Want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Doen alles sonder kla of te praat. Sorg dat julle bo alle verdenking staan en opreg bly, onberispelike kinders van God te midde van ontaarde en korrupte mense. Tree onder hulle op as ligdraers in die wêreld deur die woord van die lewe uit te dra. Dan sal ek op die dag van Christus se koms rede om trots te wees, omdat dit sal blyk dat ek my nie verniet ingespan het nie en nie verniet gesoog het nie. Julle geloof is 'n offer in diens van God. Selfs al word my bloed daarby as drankoffer uitgegiet, is ek daaroor bly. Ja, is ek saam met julle almal daaroor bly. Om dieselfde rede moet julle almal ook bly wees. Ja, saam met my bly wees. Vers 19. Die sending van Timoteus en Epaphroditus. Ek hoop om as die Here wil, Timoteus gou na julle toe te stuur, sodat ek ook rus in my gemoed kan hê. Nadat ek gehoor het hoe dit met julle gaan, ek het trouwens niemand met dieselfde gesindheid as hy, wat julle belange so opreg sal behartig nie. Al die ander soek net hulle eie belange. Nie die van Christus Jesus nie, maar julle weet hoe betroubaar Timoteus is, soos 'n kind saam met sy vader, het hy saam met my die saak vir die evangelie gedien. Ek hoop om dadelik te stuur sodat ek sodra ek gesien het hoe my sake verloop. En ek vertrou dat, as die Here wil, ek self ook gou na julle toe kan kom. Ek ag dit noodsaaklik om my broer Epaphroditus, my medewerker en medestryder, wat deur julle hierheen gestuur is, om my en my omstandighede by te staan na julle toe terug te stuur. Hy verlang gedurig na julle, almal, en bly om daaroor kwel, dat julle van sy siekte gehoor het. Hy was ook inderdaad doodsiek, maar God het hom oor Epaphroditus ontferm, en nie net oor hom nie, maar ook oor my, sodat ek nie meer verdriet op verdriet sou hê nie. Ek stuur hom dan ook so gou moontlik terug, sodat julle hom weer kan sien. Julle weer kan bly wees en ek minder besorg. Ontvang hom met oop arms as 'n broer in die Here en die heen man is soos hy met gestag. Want deur sy werk vir Christus het hy by die dood omgedraai. Hy het sy lewe gewag om my hulp te verleen wat julle self nie kon gee nie. Die gedeeltheid 2 Timoteus 2 Timoteus, ag Filippense Timoteus, hoe sê ek dan nou? Filippense hoofstuk 2 vers 5 tot by die einde van die hoofstuk vers 29-30. Hierdie gedeelte is vir ons duidelik dat Paulus hart het vir die gemeente te belange. Die geestelike belange, maar ook sulke welsyn in die algemeen. Dat hy mense na hulle te stuur om hulle te versorg, geestelik maar ook andersins. Dat hulle nie met kwel oor ander mense en oor ander belange nie. Dit is vir ons duidelik dat die Here deur die Gees wat hy vir ons gee, vir ons wil in hierdie lewe wil gee, om ander se belange deeglik
in acht te neem, voorop te stel voor ons eie belange. Mag het veel makkelijk wees in hierdie dag, daar wat kom, om ander voor jouself in jou eie belange te stel. Mag veel makkelijk wees om ja, te begin daar wat het saak maak en heel begin in jou huis, by jou vrou en jou kinders, jou familie, jou geliefdes, en dan verder uit. Want ons sien duidelik, dat dit wat die Heere vir ons hier wys, is om nie terug te sit en tevrede te wees nie, maar actief uit te reik na ander te welsyn. Mag het vir elke dag moontlik wees, en al makkeliker word. En daarom mag die genade van die Heere Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle wees en bly tot in ewigheid. Amen.